2 Petrus 3 vers 9 sê: Die Here, dit is God, stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nou hierdie belofte is die belofte dat Christus weer gaan kom en dat hy dan uit die hemel sal neerdaal en so die finale verlossing vir alle mense sal wees. Nou selfs in Petrus se tyd, Paulus se tyd, het mense al begin vra, gaan hierdie belofte dan ooit waar word? Hulle het gedog dit sou al in hulle tyd gebeur het. Maar ons besef daar is 'n rede waarom dit nog nie plaasgevind het nie. Hy sê God is geduldig met julle, met ons, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So dit lyk vir my hierdie tyd voor Christus se wederkoms eintlik 'n tyd is van hoop vir mense om hulle te bekeer. In Markus 13 vers 32 sien ons die rede vir hierdie belofte, wat dat Christus weet nie eers hoe en wanneer dit waar gemaak gaan word nie. Niemand weet, sien ek in Markus 13:32. Niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie, selfs nie die engele in die hemel nie en ook nie die Seun nie, net die Vader weet dit. En dit is waarom daar gesê word God vertraag nie sy belofte nie, maar hy gaan dit waarmaak een of ander tyd. Christus, ek en jy, ons almal wag op daardie waarmaak van die belofte. Loop mooi.